Nou goed, ons is nog besig met ons goederemarkmodel en ons kyk veral hoe kan mens skaalbeleid gebruik om die ekonomie tot volle indiensneming te beweeg. Ons het dan ook gekyk hoe jy owerheidsbesteding verhoog en in die geval met 200 en dan kry jy hierdie verandering in die vlak van inkomen en produksie tot by volle indiensneming. Wat ons nou gaan doen is om 'n bietjie na belasting te kyk. Nou in hierdie geval moet ons onthou belasting is 'n autonome komponent, is nie 'n funksie van inkomen in hierdie model nie. Wat ons gaan doen is ons gaan belasting verlaag in die ekonomie. Nou 'n verlaging van belasting lei dan daartoe dat huishoudings se besteedbare inkome verhoog. Na mate hierdie besteedbare inkome verhoog, gaan huishoudings en hulle spandeer meer, wat dan die totale vraag in die ekonomie verhoog en sodoende verhoog die vlak van inkome en produksie. Die vraag is nou met hoeveel moet ons belasting laat daal? Nou kom ons vat net hierdie 200 en sê okay, kom ons verminder belasting met 200. Dan beteken dit dat besteedbare inkome toeneem met 200. Nou is die vraag met hoeveel gaan huishoudings hulle besteding, verbruiksbesteding laat toeneem. Nou dit hang af van die marginale grensverbruiksgeneigtheid. In hierdie geval is dit 0.8. Hulle bestee nie die volledige toename van 200 nie, maar slegs 0.8 maal 200. So like aan 160. Nou dis van hierdie 160 dat die vermenigvuldiger nou begin werk. Ons het 'n vermenigvuldiger van 5 en uiteindelik is die toename in inkome dan 800 wat minder is as die 1000 wat jy nodig het. So die vraag is nou met hoeveel moet ons belasting laat verlaag om hierdie 1000 toename te kry? Die manier wat ons dit doen is om te sê maar goed, ons weet klein c t moet gelyk wees aan 200. Dis natuurlik hierdie deel. En ons weet klein c is 0.8 maal t is gelyk aan 200. En dit volg dus dat t is gelyk aan 200 gedeel deur 0.8 is gelyk aan 250. Dit is waarmee belasting moet verlaag. Hierdie verlaging van belasting van 250 verhoog dan hierdie afsnit CT is gelyk aan 200 en ons bereik dan volle indiensneming. Wat gebeur met ons begroting van hierdie owerheid? Wel, in hierdie geval voor die verandering in belasting was die owerheid se begroting 400 minus 500 en by hierdie 400 500 gelyk aan minus 100 het tekort. Nou verminder die inkomste van die owerheid met minus 250. Met die gevolg is ons eindig dan op met 'n begrotingstekort van 350. So daar is 'n verskil tussen die manier wat owerheidsbesteding en belasting op die vlak van inkome inwerk. Owerheidsbesteding het 'n direkte impak op die vraag, terwyl belasting via die verbruiksfunksie die totale vraag in die ekonomie beïnvloed.